Groete in die mooi naam van die Here Jesus Christus. Vertrou dat dit met jou baie baie goed gaan en dat die Here jou goed gedra het tot dusver. Toe prys die Here. Iets wat die Heilige Gees met my spreek, prys die Here, en wat die Heilige Gees sterk op my hart lê om dit met jou te deel, is die volgende. Die Here sê aan my: "My kind, weet jy hoekom sit baie mense in hulle storms gedompel?" Prys die Here. Ek vra: "Here, wat wil U sê?" Die Gees van die Here sê vir my, baie van ons mense is nie bereid om hulle omstandighede vierkantig in die oë te kyk nie. Prys die Here. Ek vra: "Heilige Gees, brei meer uit." En die Heilige Gees vat my na Dawid toe. Die Heilige Gees sê vir my, Dawid moes sy Goliat in die oë staar, prys die Here. Dawid moes gaan voor Goliat staan, alhoewel hy nie geweet het hoe hy vir Goliat gaan oorwin nie. Moes hy geloof vat en sê, prys die Here, ek gaan jou oorwin in die naam van Jesus Christus. Prys die Here. Job beland op die ashoop. Job weet nie hoe gaan hy maak nie, maar nogtans aktiveer Job sy geloof te midde van die gepratery, te midde van alles wat gesê was, prys die Here, aktiveer hy sy geloof en hy sê, die Here sal vir my deurkom. Hulle gooi vir Josef in die put en prys die Here. Josef weet nie hoe gaan hy maak nie, maar in die put in aktiveer hy sy geloof, prys die Here, en die Here help hom daardeur. Halleluja. En die Bybel sê dat ons, prys die Here, moet op die Here vertrou, want sonder geloof kan ons nie God behaag nie. En ek dink by myself, dis tog so waar, dat baie kere wil ons nie ons omstandighede in die oë kyk nie. Prys die Here, want ons is bang om dit te face, en dit is wanneer vrees instap. En die Here in sy woord sê, hy het nie vir ons 'n gees van vreesagtigheid gegee nie, maar van liefde, selfbeheersing, prys die Here. En dit vat my na my eie lewe toe. Op 'n dag, prys die Here, besluit mense, hulle vat my hof toe, prys die Here, vir ons eie huis, haleluja. En hulle besluit, prys die Here, hulle gaan maak 'n interdik, prys die Here, lang stories gepraat wat nie waar was nie, prys die naam van die Here. Maar die Here leer my in daai proses, leer hy my, my kind, bly stil. Ons gaan hof toe, prys die Here. Ek het niks gepraat nie. Ek bly stil, prys die Here. En die Here leer my en sê vir my, my kind, solank as wat jy jou situasie face, jy het gekom na die hof toe, gaan ek vir jou ontmoet, gaan ek vir jou deurkom. En tot my verbasing praat die judge, en die judge praat tot in my guns en sê, maar dit is die man se plek. Die man het alle reg om daar te wees. Prys die Here. En weet u dat die judge, prys die Here, sê aan die volgende party, maar kykie mevrou, dat u is besig, prys die Here, om nou vir u te gedra soos iemand wat soos 'n kind is, prys die naam van die Here. Wat ek graag wil sê is,